Oor die volgende paar weke fokus ons saam met Marnus Boortryk op klein besighede en vanaand deel hy raad oor slegte skuld. Karre word aangedryf deur petrol. 'N Mens het suurstof nodig en vir 'n besigheid is die belangrikste ding kontantvloei. Kontantvloei is broodnodig, maar dit bly een van die grootste uitdagings vir entrepreneurs. En een van die grootste redes hiervoor is omdat kliënte dood eenvoudig nie betaal nie. Die goeie nuus is dat jy dit kan keer en hanteer. En vandag deel ek praktiese raad oor hoe jy kan keer dat skuld slegte skuld word. Kom ons gesels oor drie basiese beginsels. Eerstens is om 'n kredietbeleid te implementeer. En dit hoef nie 'n 300 bladsy dokument te wees nie, maar as jy wil hê jou kliënte moet by die reëls hou, dan is dit belangrik dat jy die reëls opstel en dit ook aan hulle kommunikeer. En moenie laat jou by of persoonlike verhouding hierdie reëls verander nie. Reëls is reëls en bly daarby. Tweedens, vra vir 'n deposito. 'N Deposito is eintlik standaard praktyk en dit kan jou risiko's drasties verminder. Veral as jy nuwe kliënte aanvat of kliënte met 'n slegte kredietgeskiedenis, is dit goed om op 'n deposito aan te dring. Derdens is om 'n getekende kontrak in plek te kry. Entrepreneurs is dikwels so gretig om nuwe besigheid te doen dat hulle dikwels die papierwerk afskeep. Maar 'n eenvoudige stelsel kan hierdie maklik oplos en al wat jy moet doen is kry 'n getekende kontrak voordat jy enige werk begin doen. Dit maak nie saak of jy geld op papier het nie, wat belangrik is is hoeveel geld jy in die bank het. Dit maak nie saak wie jou kliënte is nie, wat baie saak maak is wie jou betaal, want jy sien jy kan nie 'n besigheid bedryf op beloftes nie. Vra enigiemand wat al probeer het. Vir meer inligting oor slegte skuld en vir al jou ander besigheidsuitdagings, besoek sme.africa. Ek is Marnus Broederyk, tot volgende keer.